Oké. Okay. Oor daar gaat ons weer. Ek kan hom maar sny. Wat het jy te sê? Ek is lief vir jou. Oei, jene. Oké. Okay. Oh. Wat het jy te sê? Oh. Ag, is lekker om hier te wees. Aie boosa as kone. Nee, kat. Nee. Nee. Maar daar vang ek jou wel. Nee. Rina, wat het jy te sê? Absoluut niks. Is dit lekker? Karel, wat het jy te sê? Sjap, weet ek nou nog nie gebeur? Nee, jy laat ons uitgenoem. Dis reg. Gesondheid,